Goeienavond aan jullie allemaal. Baie, baie welkom. Kom ons bly net vir 'n oomblik doodstil en luister. Here God, hoe kan ons vanaand dankie sê vir hierdie lieflike reën wat oor ons uitgestort word? Dit kon nie meer betyds gekom het nie. Dankie. So baie, baie dankie. En Here, dan wil ons ook waag om te vra dat dit so mag wees asseblief, Here, oor die hele, hele winterreënstreek, waar sommige dele so ontsettend droog is. Dankie vir u genade, en mag u ook so u gees in ons lewens tot oorlopens toe uitstort. In Jesus naam. Amen. Baie, baie welkom. Mag die Here vir ons in sy teenwoordigheid seën. Ons steek net eers die kers aan. O, hy brand klaar. Sorry. Vlammetjie is bietjie klein. Maar dit is die simboliek. Vriende, ons lees 1 Korinte 12. Ek gaan ook so 'n bietjie meer lees as dit wat op die skerm is. Van vers 1 wat sê wat die gawes van die Gees betref, broers, en dis waaroor dit vanaand gaan, die gawes van die Heilige Gees, wil ek hê dat julle ingelig moet wees. Julle weet dat toe julle nog heidene was, sê hy nou vir die Korintiërs, julle blindelings na die stom afgode meegevoer is. Daarom wil ek hê julle moet weet dat iemand wat sê vervloek is Jesus, nie deur die Gees van God praat nie. Dis onmoontlik. En terselfde tyd, niemand kan sê Jesus is die Here nie, behalwe deur die Heilige Gees. So as ek vanaand bely dat Jesus Christus my Here is, dan sê ek dit deur die Heilige Gees wat in my is. Daar is 'n verskeidenheid van genadegawes, maar dit is dieselfde Gees wat dit gee. Daar is 'n verskeidenheid van bedieninge, maar dit is dieselfde Here wat die opdrag gee. Gawes, bedieninge, daar is 'n verskeidenheid van kragtige werkinge, maar dit is dieselfde God wat alles in almal tot stand bring. Aan elkeen afsonderlik word 'n werking van die Gees gegee tot voordeel van almal. Aan die een word deur die Gees die gawe gegee om 'n woord van wysheid te praat, aan 'n ander 'n woord van kennis deur dieselfde Gees, aan die een geloof deur dieselfde Gees en aan ander genadegawes van gesondmaking deur die een Heilige Gees. Aan die een gee hy die krag om wonders te doen, aan die ander die gawe om te profeteer en aan nog 'n ander die gawe om tussen die geeste te onderskei. Aan nog een gee hy die gawe om ongewone tale of klanke te gebruik en aan 'n ander om dit uit te lê. Maar al hierdie dinge is die werk van een en dieselfde Heilige Gees wat aan elkeen afsonderlik 'n gawe uitdeel soos hy wil. Soos hy wil, dit kom van hom. En dan net 'n bietjie verder om nog verder die
atmosfeer as het ware van hierdie tekste hoor. Net soos die lichaam in eenheid is en baie lede het, en soos al die lede saam, al is hulle baie een lichaam vorm, so is het ook met die lichaam van Christus. Die lichaam van Christus vanavond hier, in hierdie gebouw, daar waar die kleinkies is, die lichaam van Christus, al die kinders van God, in Hermanus, van Hoosten tot Voelklip, die lichaam van Christus in Suid-Afrika, in die wereld. Omdat ons allemaal één lichaam geword het, is ons allemaal met die één Heilige Gees gedoop. Of ons nou Jood of Griek is, slaaf of vrij, ons is allemaal van die één Gees deurdrink. Die lichaam bestaan ook niet net uit één lid nie, maar uit baie. As die voet zou sê, omdat ek nie 'n hand is nie, is ek nie deel van die lichaam nie. Kyk hoe belangrik is die hand, ek is nou maar net die voet. Nee, dit werk nie so nie. Hou hy om die rede toch nie op om deel van die lichaam te wees nie. En as die oor so sê, omdat ek nie 'n oog is nie, is ek nie deel van die lichaam nie. Hou hy ook om die rede eveneens nie op om deel van die lichaam te wees nie. As die hele lichaam oog was, hoe sou ons kon hoor? En as die hele lichaam oor was, hoe sou ons kon ruik, maar nou het God die lede, elkeen van hulle, afsonderlik in die lichaam gevoeg, soos hy dit wou hê. As almal saam net een lid was, hoe sou daar een lichaam kon wees? Nou is daar wel baie lede, maar een lichaam. En dan gaan hy verder, en dan sê hy, maar die een kan nie vir die ander sê, ek het jou nie nodig nie. Die kop kan ook vir die voete sê, ek het julle nie nodig nie. Inteendeel, die lede van die lichaam wat as die swakste voorkom, is juist noodzakelijk. En die wat vir ons minder moeilik, klee ons met groter sorg. So word ons minder aansienlike dele besonder mooi gemaakt, terwyl die aantrekkelike dele dit nie nodig het nie. God het die lichaam so saamgestel, dat hy groter eer gegee het, aan die lid wat eer kort kom. Sodat daar nie verdeeldheid in die lichaam sou wees nie, maar dat die lede gelyke sorg vir mekaar dra. Die hoofrede waarom ek hierdie laaste gedeelte bygelees het, is juist om te sê dat die eenheid van die lichaam, die gemeenskapheid van die lichaam is vir God uiters belangrik. En daar is niemand wat meer waarde as 'n ander het nie. Daar is ook niemand wat minder waarde as 'n ander het nie. Die gawes van die Gees verskil van die vrug van die Gees en die gewone werk van die Gees. Nou die gawes van die Gees kry ons in Galasiërs 5. Ekskuus tog, die gawes het ons nou net gelees, die vrug van die Gees, jammer, kry ons in Galasiërs 5 en ons ken dit. Dis liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid, selfbeheersing. En daaroor, as ek reg is, gaan Anton met ons later in die week praat. Soos wat ons gemeente 'n visie het, ons allemaal saam in diens van Jesus Christus, oorals altyd en in alles, sodat gebroke mense heling kan kry en verlore mense gered kan word. Mense wat nie Jesus ken nie, gered kan word. Dis ons hoogste doel. Maar hoe ons daarby uitkom, leef ons en gebruik ons die waardes van die gemeente, soos onvoorwaardelike Jesus liefde,
soos dat ons in een span saamwerk, soos dat ons gasvry is, so dat ons nie vir onsself hier is nie, maar vir die koninkryk en na buite gerig is. En dit is dieselfde hier. Die gawes van die Gees kom tot hulle reg via, deur die vrug van die Gees. Waarvan Paulus gesê het, al kan ons selfs in tale praat, maar ons doen dit liefdeloos, dan is ons eintlik soos 'n leë blik, wat net geraas maak. Die vrug van die Gees, dit behoort in elke kind van God te wees. Die gewone werk van die Gees, dat ons tot geloof kom in Christus, dat ons lewe al meer verander en nuut word na die beeld van Christus. Met ander woorde, dat ons lewe en hoe ons lewe al meer lyk soos Christus en die waardes wat Christus uitgeleef het. Dat ons meer en meer in oorwinning leef en al minder dienswillig aan die sonde sal wees. So ons sê nee vir die sonde. Dis die werk wat die Heilige Gees elke dag in sy kinders doen. Nou wat die gawes aan betref, die goeie nuus is, elkeen mag 'n gawe van die Heilige Gees verwag. Elke liewe kind van God, elkeen van u en ek. Dis die Heilige Gees wat dit gee. Hoofstuk 12 vers 11 sê, Hy gee aan elkeen afsonderlik, soos hy dit wil. Hy gee aan elkeen afsonderlik, soos hy dit wil. So as ek 'n bepaalde gawe het, is dit nie omdat ek so wonderlik is nie. So ek kan nie myself op die skouer klop daaroor nie. Dit kom van God, van sy Gees. Hy gee dit. En omdat hy dit gee, is die verskeidenheid van die gawes almal gelykwaardig aan mekaar. As jy die gawe het om mooi te sing en mooi te speel, dan is dit net so belangrik as 'n ander gawe waar jy bloot net diensbaar is. Waar jy bereid is om dalk voete te was of vir iemand menswaardig te laat voel deur die manier waarop jy daardie persoon aanspreek, met hom of haar praat. Iewers is jy in 'n bediening betrokke, of jy is gasvry, of ek sal nooit vergeet nie, dit het so indruk op my gemaak. Eendag kry ek 'n oproep van 'n besoeker wat die naweek hier was, en sy wou weet, sy sê nie 'n woord oor die preek nie. Sy wou weet, sy het min of meer daar en daar in die saal gesit, en toe sy gaan sit, het iemand van agteraf so half oorgebuk, haar hand op haar skouer gesit, en vir haar gesê, is jy nie hierso? Ek wil net graag vir jou sê, baie, baie welkom. Dis 'n gawe. En dit het daai vrou se hele lewe verander. Dit het soveel dat sy gebel het om te probeer uitvind wie die persoon is. En ek gaan nou sommer vanaand sê wie dit is. Dit was Marita Nel.
van julle, baie van ons ken vir Marietta. Ek noem sommer haar naam, want het is ook nie meer vir haar moontlik om al die geleenthede by te woon nie, weens haar gezondheid. Maar wat een wonderlike gawe. Daar is een verskeidenheid. Anton het een dag ietsie gesê wat my ook bybly. Anton Dievenage. Hy is nou daar by die poppenkas. Maar, dis weer sy gawe. Maar in elk geval, hy sê toe, tussen my en homself en Wilhelm en Clifford, tussen ons vier, probeer ons om saam die beste dominee te wees. Of die beste herder of pastor, wat ons ook al dit wil noem. Tussen ons vier saam. Want elkeen van ons het gawes wat die ander miskien nie so sterk in is nie. Maar ons vul mekaar aan. Daar's 'n verskeidenheid. En ons het mekaar nodig. En ek glo die gemeente het almal van ons nodig. So dit maak nie vir ons saak as u eerder met Clifford oor iets wil praat, of eerder met my, of eerder met Wilhelm, of eerder met Anton, dit gaan by ons verby, dit tel nie. Wat belangrik is, is dat daar iemand is met wie u kan en die vrymoedigheid het om te praat. En dat ons u kan help. Ek noem dit net as 'n voorbeeld, maar so is dit in die gemeente ook. In die gemeenskap van die gelowiges. Nie een gawe is minder waardig aan 'n ander nie. Nie een is minder waardig aan 'n ander nie. Paulus het in sy tyd redelik oor die sprekende tale gepraat. En dit lyk my vir een of ander rede is dit iets wat nou maar deur die jare van die tyd af vandag nog steeds iets is. Wat mense hulle self aanmeet. En hy het dit baie eenvoudig gemaak. Hy het gesê, as daar iemand is wat daar die gawe het, dan moet daar iemand wees wat die gawe het om dit uit te lê. Sodat dit tot opbou en uitbou van die hele gemeente kan wees, sodat niemand hoogmoedig raak nie. Want as ek een spesifieke gawe vat, en ek lig dit uit, en ek verhef myself bokant ander mense, dan is ek hoogmoedig. Dan is ek geestelik hoogmoedig. En dan pas dit nie in by die waardes wat God vir ons gee, by die vrug van die gees nie. Dit pas nie in nie. Dan moet ek myself ondersoek. Maar net so wil ek sê, as ek my gawe minder waardig ag aan enige iemand anders, dan is ek ook buite die wil van God. Dat ek dalk so mag voel, ach die gawe wat die Here nou vir my gegee het, dit is so minder waardig, ek gaan dit liewers nie eers wil beoefen nie. Ek het net nou een baie eenvoudige voorbeeld genoem, al wat Marita gedoen het, hand op die skouer, en gesê, baie, baie welkom. As sy gedink het, dis nie die moeite werd om net haarself te wees en nie die gawe uit te leef nie. Dan het iemand armer, geestelik armer, huis toe gegaan.
dan was daar iemand wat dalk alleen in die kerk ingekom het en weer alleen uitgegaan het. Vrienden, die gawe wat die Gees van God vir u gee, is kostbaar. God wil dit gebruik. En ons moet onszelf dienstbaar stel. Ons moet onszelf dienstbaar stel. Die Heilige Gees deel uit soos hy dit wil en wanneer hy wil. As jy nou gaan lees in Romeine 12 en Efesiërs 4, dan sal jy daar ander gawes sien as wat in 1 Korinthe 12 is. Want dit was ander omstandighede en ander mense. Die tyd en die omstandighede waarin ons is, noodsaak soms gawes wat dalk minder nodig is of was in 'n ander tyd of plek. Die Heilige Gees deel dit uit soos hy dit wil, wanneer hy wil. Omstandighede en bepaalde tye en plek. Dit mag die Heilige Gees noop om sekere gawes beskikbaar te stel, dat dit meer na vore kom. En so ook die regte mense gee op die regte tyd. So die belangrike ding is, dat ons die Heilige Gees sal soek. En nie vir hom sal voorskryf wat sy gawes ons wil hê nie. Of dink dat hy net sekere gawes gee nie. Soek sy teenwoordigheid. Wees oop vir sy stem en leiding. En die Heilige Gees sal vir jou gee wat hy wil in daardie omstandighede, sodat hy geëer sal word. Jy het nou seker almal gesien van die jong swart man, die petroljoggie, wat die jong blanke dame gehelp het. Sy het by die petrolpomp gestop en toe sy daar stop en die venster oopmaak om te sê, vra dat hy vir haar die kar vol maak, toe onthou sy, sy het nie haar kaart by haar nie en sy het ook nie kontant by haar nie. Toe sê sy vir hom, maar ek is jammer, ek besef nou net, ek het geen geld op my nie, maar my kar is amper leeg, en ek moet Kaapstad toe gaan. En sy reaksie was, mevrou, jy mag nie op die N2 gaan staan nie, dis gevaarlik, ek sal vir jou petrol op my koste ingooi. En hy het vir haar 100 rand se petrol, wat vir hom baie geld is, ingegooi. Hy het nie haar naam en nommer gevat nie. Hy het gedoen wat ek glo God op daardie oomblik vir hom gegee het om te doen. Sy het Kaapstad toe gegaan, na afspraak nagekom, en dalk met van haar vriende daar of iemand gepraat, wat vir haar een geldje gegee het, en op pad terug het sy vir hom 150 rand en een chokolade gegee. En toe het sy op Facebook dit geplaas, en in Engels praat hulle van crowdfunding, rekening geskep waar mense wat iets vir hom wil bydra, dit kan doen. En ek dink die rekening staan nou op 440.000 rand. Wat iets sê van hoe mense smag na goeie en mooi verhale.
dat het nie die uitsonderlike dinge is, wat dikwijls die verskil maak nie, maar die eenvoudige dinge. Wat is die gawes wat die Gees van God vir u gegee het? Waarmee dien u en ek? Ons het 'n klompie gawes wat ons hier by die kerk belangrik ag, maar dit beteken nie dat die ander nie belangrik is nie. Of laat ek eerder sê wat ons dalk meer oor praat, soos die van die gasvryheid, en ons soek mense by die deure, nog mense wat ons kan help met die gasvryheidsbediening, nog mense wat bereid is om diensbaar te wees, 'n kollektesakkie te dra, mense wat bereid is om te help om parkering aan te wys, en dan gaan dit nie in die eerste plek oor die parkering nie, maar oor vriendelikheid, oor hulp aan jou medemens. Om dalk 'n omgee persoon te wees in die wijk waar jy bly. Dis kosbaar vir God. Dis net so belangrik soos enige ander gawe. Wat het ons gemeenskap nodig? Wat het ons land nodig in die tyd waarin ons is? Waar daar so baie stemme opgaan en rassistiese stemme opgaan, swart teenoor wit en wit teenoor swart. Wat het ons land nodig? Wat wil God hê? Eenvoudige dade, soos hierdie petroljoggie. Hy het hom nie toegesteer aan wat sekere politici sê nie. Hy het die stem van God gehoor en gedoen wat reg is. En nou seën die Here hom daarvoor. Waar beweeg ons? Wat 'n verskil maak ons by die werk tussen ons vriende, wanneer ons oor die land praat, mense wat elke dag op ons pad kom, waar ons hulle sien, met wie ons hulle te doen kry. Ken ons hulle name, weet ons hoe dit met hulle gaan. Kan hulle die vriendelikheid van God in ons sien? Die liefde van God. Het ons die volharding in geloof wanneer dinge sleg lyk, soos vanoggend weer hoofopskrif op die koerant, die boer van Louisenhof, wat vermoor is. Dit is akelig. Dit is, ek weet nie wat se woorde om te gebruik nie. Wat se gawes het ons nodig. Is ons bereid om te luister na God se stem en vir die Here te sê, Here God, U weet wat ek nodig het, waar ek beweeg, tussen my vriende, mense van ander kulture. U weet wat ek nodig het. Gee dit vir my, asseblief. Dat ek kan onderskei tussen reg en verkeerd. Dat ek kan volhard om u te volg. Om die boodskap van hoop te bly dra. Om te doen wat reg is in die oë van God. Omdat ek God se stem hoor en gehoorsaam. Om ingestel te wees op die Gees van God self.
die gave van vergifnis, van verzoening, van elke ander mens, ach, soos wat Christus daar die mens, ach. En broers en sisters, mag ons dit ook vir mekaar sê, mense verwar dit. As ek vergewe, beteken dit nie, dat as iemand iets gedoen het, wat teen God is, en teen God se wil en waardes is, dat nou is dit reg nie. Die daad sal altyd verkeerd bly. Maar vergifnis lig my uit. Vergifnis help om daardie persoon voor God te laat staan. En myself. En dit maak vry. Ek het doelbewus gesê, elke gemeente is charismaties. As ons in hierdie lig na gawes kyk. Ons gebruik die woord charismaties, dink ek heeltemal verkeerd. Want dan sê ons, sekere gemeentes is charismaties. En dan lê hulle baie klem op die sprekende tale, en hulle steek hulle hande op as hulle sing, en hulle doen nog so een of twee ander goed. Maar ek hoop, in die lig van wat ons hier gelees het, in 1 Korinthe 12, dat ons sal verstaan, dat daar die maar net een van baie gawes is. Niks is meer waardig nie, en niks is minder waardig nie. Alles het evenveel waarde. En as jou gawe is om sop te maak vir 100 honger kinders, dan het dit net soveel waarde in die oë van God as wat Marita gedoen het. Of die gasvryheid. Of as iemand dan in tale kan praat en dit word uitgelê tot eer van God. Of as iemand vry voel om met sy of haar liggaam te sing. Kom ons gee vir mekaar die vryheid. Kom ons bemoedig mekaar. Kom ons omvou mekaar met God se liefde. Dat ons in vryheid en met oorgawe die gawe of gawes wat God jou gegee het tot sy eer kan gebruik. Ek gaan 'n paar oomblikke gee vir stil gebed. En vra die Heilige Gees om jou bewus te maak van die gawes wat hy jou gegee het. En as jy nog altyd dalk skaam gevoel het oor jou gawes, of gedink het, skies, dis dalk die verkeerde woord, maar gedink het, dit is toch nie baie werd nie, bely dit. En sê vanaand vir die Here, jy bring dit vir hom, jy wy dit aan hom toe. Maar dat hy ook vir jou sal wys, en sal gee wat jy nodig het, om vir hom 'n verskil te maak. God, dankie, dat elkeen van ons vanaand hier vir u kosbaar is. Dat u vir elkeen van ons, of dit jonk of oud is, of wat ook al waar ons
wie ons is, waar ons vandaan kom. U Gees gee vir ons en vir elk een wat bely dat Jesus Christus die Here is. Gawes om tot eer van U en tot opbou van die gemeenskap van die gelowiges te gebruik. En Here, as ons dalk gedink het dat ons gawe is minder waardig of minder werd en dat ons dit nie na U toe wil bring en vir U wil gebruik nie, vergewe ons daarvoor asseblief. Net soos wat daar geen gawe is wat meer waardig is nie. Maar Here, dat ons U self sal soek, U Heilige Gees, U goddelike teenwoordigheid, U stem. En dat ons dan met oorgawe ons gawes vir U sal gebruik. Heer Jesus, ons bid vir almal wat worstel met dinge, wat dalk ernstig siek is. Ons bid vir daardie familie op Louisenhof, dat U genade asseblief oor hulle sal uitstort. Here, ons bid ook vir die mense wat dit gedoen het. Dit gaan ons verstand te bowe, dit ruk ons diep in die hart, maar ons pleit by U, Heere God, dat ons land weer 'n plek sal word, waar almal veilig sal wees. En help ons as kerk, om regtig, en as elke individuele gelowige ook, maar as die gemeenskap van die gelowiges, om regtig U liefde te leef, om regtig, ongeag wie dit mag wees, die pad van Christus met elke mens te stap, die pad van U heelmaking, van U vryheid, van U genade, U menswaardigheid, U geregtigheid. Laat ons volhard, sodat U koninkryk kom. Dankie, dat ons nooit alleen is nie, maar altyd in U Gees. Deur die krag van U Heilige Gees. In Jesus naam. Amen.